Tuinstories, deur Mekkie. Eendag, nie so lang gelede nie, eintlik net nou die dag nog, was daar 'n groot tuin. In hierdie tuin was daar baie blomme. Groot groen grasperke het van die een muur tot die ander muur gestrek. Die son het warm gelag oor die tuin en met sy lang goue strale saggies oor die blomblare gestreel. Daar was pers irise en geel afrikanertjies. Die blou laventelbos het sy reuk joviaal in alle rigtings gestoot en die rose het statig in skakerings van rooi, pink en wit in die oprit gepronk. Selfs die vetplante met hulle wortels diep in die harde grond tussen die klippe ingestoot, het hulle vleesige blare oopgevou na die son toe. Om hulle tevredenheid te wys, het hulle hulle self in die allerfraaiste fyn blommetjies getooi. Die tuin se kleure en geure het besoekers en inwoners genooi om langer te bly. In die middel van die tuin was 'n groot geel huis met 'n rooi dak. Hier het 'n mamma, 'n papa, 'n boetie en 'n sussie gebly. Die boetie se naam was Simeon en sy sussie was Chrishel. Die mamma en die papa het nie baie tyd gehad om na die tuin toe te kom nie en het dit maar min gedoen. Boetie Simeon en sussie Chrishel het egter elke kans aangegryp om uit te glip tuin toe. Gewoonlik het hulle dan al die tuinbewoners so op hol gejaag, dat hulle geskarrel het om in hulle neste en gate te gaan wegkruip. In die skaduwee van die groot blare was daar 'n geritsel van pote en vlerke. Hierdie tuin was die tuiste van 'n groot klomp insekte en ander gediertes wat meestal in vrede met mekaar saamgeleef het. Die meeste van hulle was baie beleef en het mekaar op naam en van gegroet, soos dit die gebruik in die tuinwêreld is. Party het selfs hegte vriende geword. Dit beteken nie dat ons moet glo dat daar altyd vrede in die tuin geheers het, of dat almal vriende was nie. Sommige van die tuinse inwoners was baie onbeskof en het die nare manier gehad om ander te eet. Meeste het daarom geweet om op hulle hoede te wees en kon vermy om middagete te word. Dewaltuisendpoot was een van die insekte wat op die grond in die tuin gebly het. Hy was 'n sjongololo met so baie bene dat dit kompleet gelyk het asof hy op 'n dik bos hare loop. Dit was vreeslik mooi om hom dop te hou, want sy bene het herinner aan die golwe se duinings op die see. Jy moes net nie dat Dewaltuisendpoot agterkom dat jy hom dop hou nie, want dan het hy homself skaam in 'n bondeltjie opgerol en geweier om verder te loop. As 'n mens sou buk en met jou neus naby aan die grond rondsoek, sou jy soms 'n blink spoor raak sien. Aan die einde van daardie spoor kon jy vir Isabella Slak vind. Isabella Slak het met 'n vreemde aksent gepraat wat dit soms moeilik gemaak het om te verstaan wat sy sê. Dit het kompleet geklink asof sy met 'n albaster in haar mond praat. Aan die begin was die tuinbewoners skrikkerig om met haar vriende te maak. Hulle was nie seker of hulle haar vreemde maniere kon vertrou nie. Hoe moes hulle iemand verstaan wat haar huis op haar rug saamsleep? Eers toe hulle haar beter leer ken, het hulle agtergekom dat sy tog nie so baie anders was nie. Nie lank nie, of Isabella Slak was net so deel van die tuin as enige van die ander inwoners. Dan was daar ook nog Christoffel Kriek. Hy het sulke lang bene gehad waarmee hy vreeslik ver kon spring. Om die waarheid te sê, hy kon so ver spring, dat party insekte geglo het dat Christoffel Kriek kon vlieg. Miskien kon hy ook, want hy het vlerke gehad. Die probleem was dat Christoffel Kriek hom vreeslik kon vererg wanneer tuinbewoners hom persoonlike vrae vra. Hy het niks daarvan gedink om hulle sommer af te jak nie. Dis vir Krieke om te weet en vir ander om oor te wonder, het Christoffel Kriek om eenmaal vir Dewaltuisendpoot vererg, toe hy hom daaroor uitgevraat. Arme Dewaltuisendpoot het so groot geskrik vir die kwaai Kriek, dat hy 'n halwe dag lank in 'n stywe bondeltjie opgerol gebly het. Eintlik was Christoffel Kriek se naam net Chris, maar almal het hom Christoffel genoem, wat hy altyd met so'n spoed weggetrek het, dat jy net stof sien staan het. Niemand kon onthou wie eerste met die bynaam begin het nie,
maar die naam het gebly. Die braafste tuinbewoners het hom sommer kortweg stoffies genoem, as hulle hom wou terg. Hy het niks daarvan gehou nie, maar hoe ongelukkiger hy geword het, hoe meer het hulle hom geterg. Roan Rispe was die grootste terggees onder die tuinbewoners. Hy was 'n bolronde wurm met bolronde middels. Die eerste keer dat die ander tuinbewoners dit middels genoem het, het Roan Rispe sy oë boontoe gerol en beter wetere gesê dat dit nie middels is nie, maar segmente. Dit het 'n groot stryery afgegee waarin die een tuinbewoner probeer het om harder te praat as die ander. Hierdie gewoonte van hulle het gemaak dat Christoffel Kriek normaalweg alle argumente gewen het, want niemand anders argument kon bo sy gebulder gehoor word nie. Roan Rispe het geduldig gewag tot dit stil word. As dit middels was, sou dit in my middel gewees het, maar dit is nie, dis segmente. Daarmee het hy sy middelste segmente in die lug opgetrek en weggeskarrel voor enig een verder kon stry. Roan Rispe se naam het hom goed gepas, want hy het 'n onversadigbare appetit gehad. Wanneer hy homself op 'n blaar tuis gemaak het, kon hy maklik 'n hele blaar opeet, voor jy nog my ma se oom se tannie se neef se niggie sing solo kon sê. Dan het hy homself gemaklik gemaak op 'n tak en groen goed tussen sy tande uitgekrap met die blaar se steel. Asof dit nie klaar grillerig genoeg was nie, het hy boonop die vieslike gewoonte gehad om sy wange net so bol te blaas as sy lyf, voor hy 'n daverende wind opbreek. Isabella Slak kon so kwaad word hiervoor, dat sy in 'n vreemde taal losgetrek het en nie opgehou het om te raas, voor haar rasem op was nie. Wanneer sy so kwaad was, het sy heeltemal vergeet dat niemand haar verstaan nie. Roan Rispe het gewoonlik baie min hiervan gehoor. Elke keer nadat hy so harde wind opgebreek het, het hy daverend aan die lag gegaan, asof dit die snaakste ding was wat hy nog ooit gehoor het. Een keer het hy so hard gelag, dat hy skoon uit die boom geval en met 'n huk op die grond geland het. Almal het gedink hy was mors dood, maar gelukkig het hy net sy wind uitgevul. Nadat hy 'n paar keer hard gesnak het na asem, was hy weer op die been en gereed om die volgende blaar te verorber. Toch het hy daarna 'n bietjie stywer aan sy tak vasgehou wanneer hy aan die lag gegaan het. Die tuin het nog baie inwoners gehad, maar nie almal van hulle het onder die blare dak van die plante gebly nie. So was daar byvoorbeeld Estean Wespe. Estean Wespe was 'n perdeby wat sy huis onder die rand van die huis se dak gemaak het. Dit was 'n vreemde nes met 'n klomp ronde gaatjies waar Estean Wespe rats in en uit geglip het. Hy het daarom nie alleen hier gebly nie, maar sy nes met sy groot familie gedeel. Estean Wespe het daarvan gehou om so 'n bietjie weg te kom van die bedrywighede van die nes, en dan het hy baie maal sommer so op sy eie oor die tuin gevlieg en alles onder en rondom hom bekyk. Soms het hy 'n bietjie laer gevlieg wanneer iets sy aandag trek, en dan het hy weer hoër gevlieg wanneer hy net so skielik belangstelling verloor het. Dit was juis op een van die kere wat hy so laag gevlieg het, dat hy vir Petra Padda ontmoet het. Petra Padda het by die dammetjie in die tuin gebly. Estean Wespe het iets by die dammetjie sien blink en laar gevlieg om te gaan ondersoek instel. Petra Padda het op 'n warm klip gesit en sonbad. Sy was besig om haarself te verlekker in hoe rustig die lewe is, toe 'n skadu weer skielik oor haar swiep. 'N sappige vlieg sou daarom nou goed afgaan. Sy het haar tong uitgeskiet om die happie nader te trek. Estean Wespe het homself boeglam geskrik toe die padda se tong skielik om sy lyf krol. Hy het die wye mond sien oopgaan en sy hart het benoud in sy bors getamboer. Net toe hy dog dis neesie verby met hom, kry hy dit reg om sy lyf so te draai, dat hy die ongedierte op haar onderlip steek. Eina! Petra Padda los Estean Wespe asof hy 'n warm kool is. Waarom wil jy my eet?
Haal toch jy even vlieg! Petra Parra's lip begin sommer dadelijk opswel en sy sukkel om 'n S gesê te kry. Gumf, lyk ek dalk soos 'n vlieg? Natuurlik nie, maar ek het net jou kodie weer gevien en toe mif gefik my. Ek is baie jammer. Ek hoop nie jy het veer gekry nie. Maar ek hoop jy het seer gekry. Sies! Die stem het van ergens bokant hulle koppe gekom. Jy het mos nou een verskoning gekry. Waarom is jy dan nou nog so knorrig? Nolly Naaldekoker bly net hier bokant hulle koppe hang, sonder om te gaan sit. Wie het jou opinie gevra? Ek hoef nie vir my opinie gevra te word nie. Ek gee dit sommer verniet weg. Dis pasella, mala, gratis. Jy steen wespe verwonder om aan die vreemde string woorde. Dis seker nou weer een van die tuinbewoners wat dink hulle is wat verslim besluit hy. Die naaldekoker moet nie dink dat hy wat Estean Wespe is om so makkelijk sal laat beindruk nie. Dis nie te sê ek wil jou opinie hee nie. Aha, maar dan hoef jy dit mos nie te hou nie. Is nie asof jy daarvoor betaal het nie. Estean Wespe kan nie onmiddellik een antwoord hierop kry nie. Dis ook nie aldag dat jy iemand teken wat nie dink het allemaal moet glo soos hy glo nie. Hoe strij jy dan nou ook met iemand wat nie daarop aandring, dat jy met hom saamstem nie? Hy is nog besig om sy woorde te kies, toe Nolly Naaldekoker, skielik, hardop aan die lach gaan. Wat een foefnokf! Julle twee, hier sit julle nou al by, ewe dikbek! Hy bars weer uit van die lach. Die twee bekyk mekaar vies. Estean Wespe sit met 'n diep frons en twee opgeblaaste wange van verontwaardiging. Petra Parra, sy mond is nou al so dik geswel, dat het lyk asof sy groot lekker in haar mond het. Skielik begin die hele ding vir hulle ook snaaks lyk. Nie lang nie, of hulle lag net so lekker saam. Toe sy lag by het eindelijk bedaar, besluit Estean Wespe om vrede te maak. Jy het my daarmee ingeslukkie. Gelukkig nie, anders het jy my dalk in die maag gestook, en dan het ek dier die lucht gevlieg vir een ballon wat afblaaf. Die drie gaan van vooraf van die lach oor die prentjie wat hulle in hulle koppe sien. Het help blijkbaar as jy 'n seinlapie opsit. Een keer het papa mens ons nes probeer afval onder die rand van die dak. Ek en my familie het om toe allemaal met ons angels bygekom en om met die kombuisdeur ingejaag. Mama mens het as sy lappies op sy steekplekke gesit en dit het gelyk asof dit gehelp het. Dit is vreemd, maar na hierdie incident het die drie eie soortige tuinbewoners groot vriende geword en jy kon hulle dikwels saam sien kuier om die dam. Hierdie selfde dammetjie was ook die speelplek van een van die tuin se mooiste inwoners. Sy was 'n skoenlapper met die naam Annika Vlinder. Annika Vlinder het het baie geniet om by die dammetjie rond te vlieg, want sy was 'n baie sosiale vlinder wat daarvan gehou het om te kuier. Almal het daarvan gehou om na die dam toe te kom, omdat dit die plek was waar jy die lekkerste en sappigste kos en skindernies kon kry. Daarby het die plante ook lekker groot skaduwees gegooi vir die wat nie daarvan gehou het om in die son te sit nie. Dit was echter nie die enigste rede waarom Annika Vlinder so baie van die dammetjie gehou het nie. Die mooiste blomme in die tuin het hier gegroei. Annika Vlinder was gaande oor blomme. Sy het so baie daarvan gehou, dat sy heel dag lang van een blom na die ander gevlieg het, sonder om moeg te word daarvoor. Die rooi angeliere het met die blou viooltjies gestoei vir 'n plek in die son. Die pink gousblomme en wit mareliefies het sy aan sy gepronk. Daar was selfs 'n groot geel sonneblom wat wild opgeskiet het tussen die oranje lelies. Dit was die mooiste mooi wat jy jou kon verbeel. Soms het Annika Vlinder ligvoets op 'n blom gaan sit en dan het sy haar vlerke herhaaldelik open toegemaak van pure lekkerkry. Sy het ook daarvan gehou om haar tong tot diep in die blomme se stuifmeel in te stoot en haar maagie trommeldik te drink aan die heerlike soet nektar. Dit was vir haar so lekker om op die mooie blomme te sit terwyl die son haar vlerke warm bak, dat sy sommer begin sing het. Die tuin waar ek woon is so mooi,
met blomme veelkleurig getooi. Ek drink stroop uit die blomme se kelk, voor die winter se koud al verwelk. Annika Vlinder het so baie van sing gehou, dat sy sommer maklik oor enige iets 'n liedjie opgemaak het om te sing. So het sy dan ook 'n liedjie opgemaak oor Roan Rispe, toe hy die dag van die blaar afgeval het. Roan Rispe is 'n snaakse ou, hy sit heel dag aan blaar en kou. As jy hard praat, dan skrik hy om flou, gee hom gou iets om aan vas te hou. Dit het gebeur toe Tieneke Besie eendag skoon uit asem van opgewondenheid by die dam aangekom het. Tieneke Besie was 'n skilpad besie, met helder rooi vlerke wat besprinkel was met swart kolletjies. Sy was baie lief vir dans en het graag die Spaanse flamenco gedoen. Sy het by haar ma geleer, wat het weer op haar beurt by 'n Spaanse vlieg geleer het, wat eenmaal 'n week lang by hulle gekuier het. Wanneer Tieneke Besie die flamenco gedans het, het sy haar lyfie vier reg op gestrek en met haar agterpote hard op die grond gestamp. Terselfdertyd het sy met haar ander vier pote op kastanjette geklap, wat sy altyd aan haar gedra het. As sy so met die kastanjette geklap het, het dit soos musiek geklink en dan het almal gestop wat hulle doen en hulle aan die mooi geluid verwonder. Die mooiste was egter, wanneer sy haar bloedrooi vlerke met hulle swart kolle so wyd gesprei het en in die ronde getol het, dat het later gelyk het asof die rooi en die swart in mekaar ingesmelt het. Waarom is jy so uit asem, Tieneke Besie? Tieneke Besie sluk hard en druk met haar middelpote in haar maag, waar haar middel sou gewees het, as sy nie so rond soos 'n bal was nie. Ek het oor kan die muur gaan loer. Sy maak haar oog groot, sodat Annika Vlinder sal verstaan, dat sy iets wonderliks daar gesien het. Wat het jy gesien? Annika Vlinder is so opgewonde, dat sy nie haar vlerke kan stilhou nie, en sy maak hulle die heel tyd open toe. Een skoenlapper? Ja, een skoenlapper. Maar ek is mos ook een skoenlapper, wat is nou so wonderlik daan? Het was een baie mooi skoenlapper. Nou is ek kan nie mooi nie. Sy draai in die rond en spra haar vlerke wyd, sodat Tieneke Besie kan sien, precies hoe mooi sy is. Waar babbel julle twee? Estian Wespe vlieg juist op daardie oomblik oor hulle, en hulle opgewonde geklets laat om nuuskierig nader kom. Tieneke Besie het 'n skoenlapper ander kan die muur gesien. Was toch nie vreemd nie. Die wel duisendpoot het al die tyd aan die verrottende blare onder hulle gesit en vreet, heeltemal gekamofleerd in die bruin grond. Sjongelolos hou baie van verrottende plante. Ander insekte kan vreeslik gril hiervoor, maar sjongelolos hou hulle duisende voete by stuk en sê dat daar niks lekkerder is as juis verrottende plante nie. Amper soos mense wat van blou kaas hou. Julle gee my nie kans om klaar te vertel nie. Wat gaan aan? Waar praat julle? Nolly Naaldekoker en Petra Parra het gesien toe Estian Wespe afduik en staan nou nuuskierig nader. Ach, somme simpel meisies goed. Tieneke Besie het 'n skoenlapper aan die ander kant van die tuinmuur gesien en nou skop hulle 'n vreeslike baai daaroor op. Hou, wat maak jy aan die ander kant van die tuinmuur? Christoffel Kriek land met 'n reuse sprong tussen hulle. Roan Rispe, wat ergens bokant hulle aan 'n blaar gesit en kou het, skrik so groot vir Christoffel Kriek se harde stem, dat hy skoon van sy blaar afval en tussen die ander land. Hert, jy moet ons daarom eers groet vir jy so begin raas, Christoffel Kriek, jy sal 'n ou slegte spysvertering gee. Roan Rispe, wat aan permanente sooibrand ly, vryf besorg oor sy segmente. Hy het net ingeslimmer na, slimmer na ek die hele nacht nie oog toegemaak het nie toe hierdie kabaal my wakker raas. En waarom? Omdat hierdie simpel besie haar neus op gevaarlike verf plekke gaan insteek het waar het nie hoort nie. Christoffel Kriek was destyds altyd kwaad. Wie het op gevaarlike verf plekke gaan kuier? Isabella Slak is soos gewoonlik laaste om op te dag. Dag, Isabella Slak. Ga van jou om uiteindelik op te daag. Christoffel Kriek het altyd 'n sarkastiese antwoord gereed vir Isabella Slak. Dit is van dat hy jare gelede met Isabella Slak wou gaan opsit. Die twee van hulle het so groot uitval gehad met hulle eerste afspraak, dat hulle nog nooit weer daarna dit reg gekry het
om vriendelik te wees met mekaar nie. Wat gebeur het, was dat Christoffel Kriek vir Isabella Slak 'n boodskap gestuur het, dat sy om daardie aand na sononder by die leliebedding agter in die tuin moes ontmoet, om na die maanlig te kyk. Hy het Vonkel Viervlieg gevra om die boodskap aan Isabella Slak oor te dra. Eindelik het Christoffel Kriek gehoop dat Isabella Slak dalkies vir hom 'n swinkie of twee sou gee. Hy het vir niemand enig iets hieroor gesê nie, want hy was bang dat Isabella Slak nie dieselfde oor hom voel nie. Dalk sou sy hom uitlag, of glad nie eens opdaag nie, of haar rug op hom draai en wegstap. Toe Vonkel Viervlieg by Isabella Slak aankom, was sy in haar dop gekruip. Nie seker waar die ingang was nie, klop Vonkel Viervlieg toe maar aan die kant van Isabella Slak se dop. Hy het al 3 keer geklop gehad en was op die punt om haar weer weg te vlieg, toe Isabella Slak uiteindelik haar kop by die dop uitsteek. Haar 2 voelers was in krullers ingedraai en sy het baie vreemd gelyk. Vonkel Viervlieg moes hartslik om nie uit te bars van die lag nie. "Waar krul jy jou voelers?" "Was ek dit nie krul nie, staan hulle pen reg op my kop en dan kan ek niks daarmee reg kry nie." "Is dit nie soos alle slakke se voelers lyk nie?" "Hier rond lyk homelsin so, en waar ek vandaan kom is dit hoogmoede vir slak om haar voelers in te draai." "Waar is dit?" "Frankryk." "Frankryk? Dis mos ander kan nie see. Hoe op aarde het jy hier uitgekom?" "In Frankryk is mense baie lief daarvoor om slakke te eet." Die herinnering stuur 'n rilling deur Isabella Slak se lyf, wat haar hele dop laat bewe. "Toe mense in ander lande daar van hoor, het hulle ook begin om slakke te eet. Dis toe dat die Franse begin het om slakke te kweek om uit te voer. Ek was in een van hierdie kweekhuise gebore en het in 'n uitvoerkrat beland. Die krat is in 'n reusagtige vliegtuig gelaai en eers ure later weer afgelaai. Hy het elke sekonde van daar die vlieg gehad. Ek weet nie van 'n enkele slak wat van vlieg hou nie. Ons almal in die krat het aan mekaar vasthou en die hele tyd gevrees vir ons lewens. Die krat is uiteindelik ergens naby die lughawe in 'n pakhuis neergesit. Die mense het nooit opgemerk dat die krat oopgebreek het nie. Die opgebreekte krat het ons klomp ernstig aan die strui gehad. Party het gereken dat ons net daar moes bly wag. Hulle het geredeneerd dat die krat uiteindelik na Frankryk toe teruggestuur sou word. Die res van ons het gedink, dit is beter om te probeer ontsnap. Uiteindelik het elkeen nagedoen soos hulle goed gedink het. Ek was onder die wat gekies het om te ontsnap. Ek was baie lief vir Frankryk en so graag wou teruggaan, maar ek het nie kans gesien vir nog so lang vlug nie. Buitendien had die moontlikheid reeds bestaan, dat ons op iemand se boot sou eindig, of ons teruggestuur is of nie. Ek het paar maande lang geloop en weggekruip voor ek het eindelik op hier tuin afgekom het. Dit was die mooiste tuin wat ek nog ooit in my hele lewe gesien het. Ek het daar en dan besluit dat ek vir die rest van my lewe hier wou bly. Vonkel Viervlieg het groot oog gesit en luister, sonder om Isabella Slak 1 keer in die rede te val. "Sjoe, jy het 'n verskriklike goed oorleef." Hy was so aangedaan deur Isabella Slak se verhaal, dat hy skoon vergeet het om Christoffel Kriek se boodskap oor te dra. Hy kon nie wag om Isabella Slak se verhaal vir die ander te gaan vertel nie. Daardie aand, net na sononder, het Christoffel Kriek alleen by die leliebedding agter in die tuin opgedaag. Isabella Slak was nêrens te bespeur nie. Hy was 'n bietjie teleurgesteld, want hy het gehoop dat sy net so opgewonde soos hy sou wees en daarom ook vroeg sou arriveer. Toch was sy teleurstelling nie te erg nie, want hy kon nie enkele keer herroep wat Isabella Slak al ooit vroeg was vir 'n geleentheid nie. Miskien kon hy die tyd verwyl deur 'n paar liedjies te speel terwyl hy wag. Hy het homself gemaklik reggeskuif op sy voorpote, sy agterpote in die lug gestoot en begin om sy bene teen mekaar te skuur.
Dit het gemaak dat daar 'n luide kriek geluid die nagstilte ingestuur is, wat vir die meeste mense onhoudbaar irriterend was, maar wat vir insekte so strelende vioolmusiek geklink het. 'N uur of ses later was Christoffel Kriek se geduld op. Waar het Isabella Slak so lank gedraai? Nou moet ons sê dat alhoewel Christoffel Kriek ongeduldig van geaardheid was, was hy, soos menige man, bereid om sy geaardheid in belang van liefde te verander en te probeer om beter te wees as sy normale self. 6 ure se wag was egter meer redelikheid as wat jy van enig een kon verwag, en Christoffel Kriek het ook uiteindelik die einde van sy geduld bereik. Hy het besluit om haar vrede te maak met die idee dat Isabella Slak nie in hom belangstel nie. Wat het hom in elk geval laat dink dat hy 'n kans gestaan het met iemand van Isabella Slak se kaliber? Sy was so ver bo hom verhewe dat sy dit nie eens die moeite werd geag het om vir hom 'n boodskap te stuur dat hy nie vir haar moes wag nie. Christoffel Kriek het lank so gesit en top terwyl hy homself jammer kry. Hier teen die einde van die aand, net voor die son opkom, het hy opgehou om jammer te voel vir homself. Dus, toe hy begin het om kwaad te word. Soos die noodlot dit wou hê, het Isabella Slak die volgende dag juist besluit om tussen die lelieblare te gaan ontbyt soek. Hier het sy op 'n baie isegrimmige Christoffel Kriek afgekom, wat nog nooit gaan slaap het nie. Hy het homself heel aan sit en oortuig dat sy die oorsaak van sy ellende was. Wat die twee daardie oggend vir mekaar gesê het, kon niemand ooit uitvind nie. Ons weet net dat dit baie lelik moes wees, want daarna was daar altyd kwaai vriendskap tussen die twee van hulle. Hierdie vyandskap het die lewe soms baie onaangenaam gemaak vir hulle ander vriende in die tuin. Maar, ons het ons storie nou lelik in die rede geval en dis tyd om terug te kom by Tieneke Besie en die skoenlapper wat sy aan die ander kant van die tuinmuur gesien het.